Kerels, welkom hierso. Lamb Champs 2023. Ek gaan nie veel praat nie, ek wil net vir julle wys wat hier aan die gang is. My maat. En as daai nie vir julle goed genoeg is nie, kan ons altyd hierso gaan inloer. Show man, how's it? Oh, you can carry on. Kerels, as julle nie op Loftus is nou nie, ek dink daar is nog 'n paar kaartjies by die hekke beskikbaar. Kom steek uit. Die oordelaars is hier so agter my, hulle eet lekker. Die ouens is besig om te sny. Draai. Hier is 'n hele ry wat nou aan die gang is. Julle kan lekker sien wat daar is. Die stage is aan die gang. Die biertent is aan die gang. Stemman is nou warm. Kom vandag. Kerels, dit is lekker op Loftus. Daar sê, vir julle wat nog hier so is, daar is nog kaartjies vir die hek beskikbaar. Kom maak 'n draai. Die mense is besig om in te skep. Dit begin nou lekker raak hier so. Ons sien julle nou.